En net hier het ek besluit om op my knieë te gaan en hierdie vloere te skrob. Met dit gesê, hier is my konkoksie wat ek vandag gaan gebruik om my vloere te skrob. Ek weet nie juis hoekom het ek Domestos gekies nie, maar iets het vir my gesê, gryp daai bottel. En toe is ek baie bly ek het daai bottel gegryp. Ek het dit eers gespuit en toe het ek sommer van daai rooi botteltjie ook gespuit. En hier begin ek net skrob, skrob en julle was ek baie bly dat die goed wit geraak het. Ek het gedink ek gaan skrob en alles gaan dieselfde bly en ek gaan net gaan huil in my bed. En toe is dit nie so nie. Kyk hoe mooi kom dit uit. Ek is geskok. Maar wat hierna kom, is wat my eintlik uitgevat het. Ek dink ek het letterlik 10 keer soos water gegooi en dit opgesuig met hierdie mop en die mop uitgespoel en dit net weer oorgedoen. Maar dit was regtig worth it, ek moet sê. Ek wou eintlik die hele huis gedoen het. Toe besef ek net soos, ek weet nie hoe lank gaan hierdie wit bly nie. En as ek dit elke week moet doen, dan sal ek eerder net dit glad nie doen nie. Maar sjoe julle, kyk hoe mooi dit uitgekom, soos ek is regtig bly daaroor. As julle nuuskierig is oor wat in daai rooi botteltjie was, comment below en ek sal julle sê, of gaan kyk my vorige video, daarso is waar ek die konkoksie bymekaar gesit het en al die produkte wys. Okay, bye!